Goeiemôre. Welkom by Kwastalk waar ons elke oggend voor die kruis gaan staan. Woensdagoggende wil ek jou encourage. Luister hierna, ek weet nie hoeveel keer staan jy op en dan sit jy voor God en dan is daar niks nie. Ek weet nie hoeveel keer bid jy en jy vra en jy hoor niks nie. Ek weet nie hoeveel keer kyk jy na binne na jouself toe en jy wonder, maar waar is ek in my verhouding met die Here, en daar is niks nie. Nou so maklik as ons op daai punt kom, dan stap ons weg of ons gee op. Moenie. Want dit is presies die punt waar die Here wil hê jy moet wees sodat hy met jou kan werk. Ek lees baie oggende as ek op daai punt is, dan die interessant hoe dit werk, dan kom die een gebed wat by my opkom is Psalm 63, was Dawid sê, "Ek soek U, o God, my God, ek dors na U. Ek smag na U soos 'n dors en droë land, 'n land sonder water." Hy skryf, "Ek wil by U in die heiligdom wees om daar U mag te ondervind. U troue liefde is meer werd as die lewe. Daarom sal ek U prys." So vat jou niks na God toe. Moenie met jou niks wegloop nie. Want jou niks is juist daardie punt waar die Here wil kom en sê, "Ek les jou dors." Jou niks is juist daai punt waar die Here kom en sê, "Maar ek gee vir jou droë hart, jou droë land gee ek water." Dis warm buite. En ons sien hoe ons grasperke doodgaan en hoe ons blomme in tuine swaar trek. Die Here sê, jou siel hoef nie dood te gaan nie. Jou siel hoef nie te bly dors na iets meer nie. Soek God. En daarmee wil ek jou aanmoedig. Want soos jy God soek, gaan jy agterkom dat daar 'n fontein van lewende water is wat Jesus sê hy binne in jou wil laat opspring, wat sal uitloop. Moenie met jou niks wegloop nie. Vat dit na God toe. Mooi loop. Lekker dag.